Ons lees die oordenking vir die 28ste September uit Die Here is my herder met die vriendelike vergunning van Lizet Murray. Die opskrif vandag is Klaaglied en ons teksvers kom uit 2 Samuel 1 vers 19, 23 en 26. En daar staan geskrywe: Jou trots, Israel, op jou hoogtes lê dit verslaan. Hoe het die helde geval? Saul en Jonathan, geliefde en beminde mense. In lewe en sterwe nie geskei nie. Hulle was vinniger as arende, sterker as leeu's. Ek is bedroef oor jou, my broer Jonathan. Jy was baie na aan my hart. Nadat Dawid van die dood van Saul en Jonathan verneem het, het hy 'n klaaglied, ook bekend as die Booglied, ter ere van hulle gesing en opdrag gegee dat die lied aan die inwoners van Juda geleer moes word, sodat hulle Saul en Jonathan kon onthou en huldig. Dawid besing Saul en Jonathan as helde. Sy smartkreet, "Hoe het die helde geval," is 'n refrein dwars deur die lied. Nêrens in die Bybel lees ons dat Dawid iets slegs van Saul gesê het nie. Hy het hom dwars deur sy koningskap as gesalfde van die Here beskou en hom geëer. Hy het tot aan die einde lojaal gebly, ten spyte daarvan dat hy nie die troon kon bestyg tot na Saul se dood nie. Sy klaaglied is 'n diep, opregte klag uit sy hart. Die woorde waarmee hy die Booglied afsluit, is skreiend persoonlik. Dawid ween nou oor sy vriend Jonathan, sy broer, sy sielsgenoot. Die verhewe taal maak plek vir rou eenvoud. Ek is bedroef oor jou, my broer Jonathan. Jy was baie na aan my hart. God ken hierdie diep hartseer wat verby woorde strek. Hy verstaan die meneertone van ons klaaglied. Sy eie hartskind het immers aan die kruis gesterf. Here God, U ken ook ons liedere vol pyn. Amen. Dankie vir die saamkuier. Ek deel Lizet se kontak en webblad besonderhede in die inligtingsparagraaf van hierdie voorlesing. Daar is ook skakels na voorlesings van Lizet se ander publikasies wat op hierdie platform beskikbaar is.